Jy luister na Isaac Du Plessis op Nuuspot. Goeiedag en baie welkom by Nuuspot. Hier in my virtuele atelier het ek vir Cherise Bekes. En Cherise, die saak waaroor ons vanoggend wil gesels is beleggings. Want ek is 54 jaar oud en ek weet, van dat ek 'n kind is, was dit altyd die groot ding gewees. Ou mense, ons pa's en ma's het altyd vir ons gesê, koop 'n huis. Eiendom, dis beleggings. En as jy in 'n dorp, nuwe dorp aankom, dan sê mense vir jou, daai ou het 11 eiendomme. En daai ou 20 in die dorp, hy besit die hele dorp. Maar dinge het verander, die tyd waarin ons leef is anders, nee. Daar's mense wat ek weet wat sê, hey, wag so bietjie, dis ook nie so slim altyd so slim om eiendom te hê nie, maar een van daai mense wat weet, klink dit vir my, is jy. Vertel bietjie vir ons, is dit die beste belegging of is al goed waarvoor mense moet uitkyk? Hi Isaac, ja, ek dink jy is 100% reg as jy sê ons, veral ons generasie, dit was so ingeprent in ons koppe dat ek wil amper sê eiendom was 'n maatstaf van sukses. So hoe meer eiendomme jy besit, hoe groter sukses het jy in die lewe behaal. En dit was so ingeprent in ons koppe dat ons sukkel om weg te beweeg daarvan af, want ons kan amper nie glo dat dinge so handomkeer verander het van kom ons sê 20, 30 jaar terug af nie. Maar die realiteit is dat dinge het handomkeer verander en ons sal aan 'n paar van die faktore raak later, maar net as mens vinnig kyk na die stand van sake in Suid-Afrika, en mens wil nou nie negatief klink nie, maar ek bedoel mens moet ook 'n realist wees. Mens moet ook kyk maar na hoe dinge lyk nou in die land teenoor hoe dit gelyk het 20, 30 jaar terug toe ons ouers vir ons hierdie advies gegee het. So ek dink dit is moeilik as iets so ingeprent is in jou kop om weg te beweeg daarvan af, maar dis hoekom ons hier is. So dis hoekom ons kliënte adviseer om liewer te kyk na alternatiewe beleggings wat dalk 'n bietjie beter opbrengs sal lewer. So as ek nou vir jou toe kom en ek vra vir jou, ek het ekstra geld, is 'n belegging in eiendom noodwendig die beste antwoord? Sjoe, Isaac, ons by Brentus is nie eintlik te vind vir eiendom in ons portefeuilles nie. Ons het so rukkie terug, het ons al ons adviseurs begin wegbeweeg van eiendom af, net om ons kliënte se of ons beleggers se welvaart te spaar of te behou, want ek dink Magnus het ook in so onderhoud met, ek dink dit was Alec Hawk, 'n rukkie terug gesê hoe eiendom ons welvaart besig is om te destrooi, of te vernietig, as ek nou 'n beter woord kan gebruik. So ons gebruik dit glad nie meer in ons portefeuilles nie. Hier en daar, ons gebruik wel oorseese eiendomsbeleggings in ons portefeuilles. Dis glad nie so wisselvallig soos Suid-Afrikaanse eiendom nie. En die opbrengste is ook baie beter. So daar's wel, ek kan wel sê daar is plek vir eiendom in 'n portefeulje. Sou dit dalk buitelandse eiendom gewees het, maar Suid-Afrika is ons glad nie meer te vinde voor om 'n eiendom te belê nie. Wat maak dat julle mense afraai om om in eiendom te belê in Suid-Afrika? Kyk, daar's so baie faktore wat mens kan noem. Ek het baie van hulle in my artikel aangeraak. So mens moet kyk na, dis 'n holistiese ding waarna mens moet kyk. Daar is ekonomiese faktore, politieke faktore, die wisselvalligheid van die mark, die instandhouding, die regulasies en wetgewing. Daar's verskriklik baie faktore en ons kan bietjie ingaan en dieper delf in elkeen van daai faktore. As mens byvoorbeeld kyk na die ekonomiese en politieke faktore wat jou eiendomsbelegging beïnvloed en die opbrengs daarvan beïnvloed, markskommelinge, kyk, dit gaan jy in enige belegging kry, maar markskommelinge is 'n groot een, regeringsbeleide wat verander word,
om die regering te pas. So, dit is ook een groot een. Die rentekoerse wat dan so hoog is. Ek dink Suid-Afrikaners staan gebuk onder die huidige rentekoerse. Ons kan net nie meer ons daaglikse lewenskoste volhou nie. So ja, die huuraanvraag, die werkloosheidssyfer wat so hoog is, is daar, ek dink hy staan nou op 32%. Ek bedoel, dit is eintlik dis astronomiese syfers hierdie waarvan ons praat. So dit is net 'n paar van die ekonomiese en politieke faktore wat besig is om beleggers se eiendom en beleggings te vernietig. Praat bietjie met ekskuus, jammer. Nee, ek was eintlik besig om af te sluit. So ek dink ja, dit is die groot faktore. Daar's dan nou 1000 ander faktore wat bietjie kleiner is, maar ek dink daai is die grootste faktore waarna mense kyk as jy in 'n eiendom belees. Praat bietjie met my oor die impak van die huidige grondhervorming en onteienings beleid in Suid-Afrika, hoe dit eiendombeleggings raak. Kyk, ek dink miskien 'n paar jaar terug was dit 'n baie groot oorweging. Daar was daai beleid gewees van grondonteiening en grondhervorming, en ek weet die president het onlangs ook in 'n skrywe gesê dat hy dit nie tans gaan toepas nie. So dit is nie iets waar beleggers nou te bekommer nie. Dis nie iets wat hy graag wil op die tafel plaas nie. So ek kyk, ons regering is baie onvoorspelbaar. So mense weet nooit. Ek kan nie vir jou sê dit gaan nie gebeur nie. Ek kan nie vir jou sê dit gaan gebeur nie. Maar op die ou einde van die dag dink ek ons as Suid-Afrikaners is nou so ons het 'n bietjie slimmer geword. Ek dink ons weet wat om te verwag van die regering, en dit is eintlik, jy weet nie wat om te verwag nie. Jy moet gereed wees vir alles. So op die ouene van die dag moet jy maar op hoogte bly van die huidige saak, stand van sake, die huidige nuus, en jy moet regtig jou navorsing baie goed gaan doen en seker maak dat jy weet wat word daar tans gesê in die nuus? Wat is die nuutste verwikkelinge? Wat is die regeringsbeleide wat nou tans uitgegee word? Sodat jy nie, hoe kan ek sê, met jou broek op jou knieë gevang word en jy het nou hierdie eiendom gekoop en oor 'n paar jaar dan kom die regering en hulle sê, okay, nee, goed, dit is nou deel van die grondonteienings of grondhervormings wetgewing en dis nou wat gaan gebeur nie. So ja, dit is eintlik al wat ek wil sê is wees maar gereed vir enige iets, want ons weet nou al hoe is die regering en wat kan gebeur. Ekonomiese faktore, Suid-Afrika se ekonomie, daar is talle ekonome wat meen dat ons in 'n donker tyd is en nie baie gou daar gaan uitkom nie. Daar is ekonome wat daarvan verskil. Hoe beskou jy dit? Watter rol speel dit in hierdie saak? Kyk, ek het so vinnig daaraan geraak en so rukkie terug. Die ekonomiese faktore is, daar is talle ekonomiese faktore en ek dink rentekoerse is die grootste een van daai ekonomiese faktore. So met die stygende rentekoerse is dit baie moeilik vir jou belegging om sy waarde te behou. Want kom ons vat byvoorbeeld huurders. As jy 'n beleggingseiendom het, en ons praat spesifiek hier van beleggingseiendom, as jy 'n beleggingseiendom het, baie min mense kan 'n eiendom bekostig om 'n eiendom kontant te koop. So jy sit met hierdie verband aan die een kant, en aan die ander kant sit jy met 'n huurder wat ook al hierdie ekonomiese faktore ervaar, al hierdie druk ervaar van die stygende rentekoerse, die werkloosheidssyfer ervaar. So hulle sukkel om by hulle huurpremie uit te kom. Jy het 'n verband wat jy moet betaal. Daar's stygende heffings, stygende belasting, eiendomsbelasting. Ek dink dit het in Julie al weer opgegaan. So al hierdie goeders speel 'n groot rol, want dis goed wat jy nog steeds moet betaal, maar jou huurinkomste raak nie meer nie of kom selfs partykeer nie in nie. En die wet is heeltemal aan die huurder se kant wanneer mens bietjie daarna gaan kyk. So
Ek dink van die grootste ekonomiese faktore sal ek sê is dit maar die rentekoers, die werkloosheidssyfer, die wanbestuur van fondse in die regering is 'n groot een, want dit veroorsaak lae ekonomiese groei of geen, eintlik stagnerende ekonomie. Ek dink die Reservebank het gesê hulle voorspel 'n 0.4% groei in die volgende jaar, wat niks is nie. So eintlik stagneer ons ekonomie en dit alles dra by tot die eiendomsmark en hoe dit beïnvloed. Okay, nou waar toe nou? Wat moet ek dan met my geld nou maak? Isak, dit is 'n moeilike vraag, maar op die ouene van die dag kyk niemand van ons, hulle sê ons hindsight is 2020. So ek wens ons almal het 'n kristalbal gehad dat ons kon sê dit is waarin jy jou geld moet belê, maar ek dink op die ouene van die dag die beste keuse wat jy kan maak is belê jou geld in 'n fonds of in 'n wye verskeidenheid van bateklasse wat jy goed oor navorsing gedoen het. So as jy 'n welvaartbestuurder het, hulle sal baie goeie navorsing doen voordat hulle jou geld in 'n spesifieke bateklas belê. Ek weet ons by Prentice doen goed navorsing. Ons het 'n huissiening waarin ons kliënte belê en ons verander dit soos wat ons voel nodig is. En ek dink drie van die grootste bateklasse waarin ons tans ons kliënte belê is maar aandele, effekte en geldmark. So daar is wel alternatiewe beleggings waarna mens kan kyk. Mens het nie nodig om in eiendom te belê om jou portefeulje te diversifiseer nie. En ek dink snaaks genoeg wat baie mense nie weet nie is baie van hulle pensioenfonde, baie werkgewerspensioenfonde en so is nog gedeeltelik in eiendom belê. So daar is nog 'n gedeelte van hulle pensioenfonde in eiendom en hulle is onbewus hiervan want ja, die batebestuurders en so aan het maar nog blootstelling aan eiendom en dit is hoekom baie mense ontevrede is met die groei van hulle pensioenfonde en hulle aftreeprodukte. So ek dink ja, daar is wel alternatiewe beleggings daar buite waarna mense kan kyk sonder om noodwendig in eiendom te hoef te belê. Dis Cherise Bekes van Prentice Wealth wat met ons gepraat het. Baie dankie Cherise. Ek hoop ek kan gou weer met jou praat. Baie dankie Isak, dit was lekker om hier te wees. Groetnis. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot.